Ek hoop almal is duime. Wat ek nog gaan doen is ek gaan kyk om te respond op al die comments. Dis 'n track van Luda G, Hy So Right. 140. So ja, kyk hier, man. En welkom, my nuwe subscribers. Maar anyway, kykie, let's go into this one. Luda G, Hy So Right, 140. Here we go. Borderline. Daydream, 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 daydream. Cheers. Six. In my bang is ek 'n 140. Ek wil nie eens meer droppie. Bitch, ek kry vinnig en ek koop die see beanstrokkie. Fokus op grond, fok emotie. As hy iets het, drop sy body. My kill is my sis, so sê ek sê goud bitch weet sy nog nie. Die niggas fok saam, maar ek sien het en hy sorry. Op sy kop drop ek 'n half. In my bank lê seker 140. Is dit 140 000? Heer, my broer. Oh, nou sien ek hoekom die song se naam is Hy So Right 140. Ja, dog. Nice shout out Luda G, my broer, man. Cheers. Six. In my bang is ek 'n 140. Ek wil nie eens meer droppie. Bitch, ek kry vinnig en ek koop die see beanstrokkie. Fokus op grond, fok emotie. As hy iets het, drop sy body. My kill is my sis, so sê ek sê goud bitch weet sy nog nie. Die niggas fok saam, maar ek sien het en hy sorry. Op sy kop drop ek 'n halwe ticket, dus vat sy lyf. Ek sê wil staan. Op sy kop drop ek 'n halwe ticket. Shout out Luda G, my bro. Op sy kop drop ek 'n halwe ticket, dus vat sy lyf. Ek sê wil staan nigga in die beats en cocaine my stripes. Gee een vir my tannie voor ek sak beats as al so right. Gee 'n M vir my tannie voor ek sak. Hy is alright. Maar nou, hoekom sê jy aan die begin, Luda, dat jy het omtrent, het jy 'n 140 000 rand of het jy 1.4 miljoen? Want, of miskien nee, jy kan nie, want jy wil jou ma 'n miljoen gee. Maar nou, hoekom sê jy dat, jy sê aan die begin dat jy het 'n 140 000 in die bank en jy wil nie eens meer drop nie. Maar nou sê jy dat jy jou tannie eers 'n M wil gee, like 'n miljoen wil gee voordat jy sak. So dan beteken dit jy sal nog moet drop, my broer. Sien jy, man? Gee een vir my tannie voor ek sak beats as al so right. Dan is al so right, dan is al so right. En ek sal altyd sê want ek weet jy is hier langs my sy. Ek sê mos 'n nigga in die beats en cocaine my stripes. Gee een vir my tannie voor ek sak beats as al so right. Ek onthou uit daar wat daar, ek het nog steeds die skaars. But ek's nog once op die grind, ek doen het als vir haar. Ek bly gestreep met die nine, ek moet het altyd dra. Want kyk vandag hoe ek lyn, beats ek's 'n superstar. Hulle wil my nooit eers sien, ek sien, maar vandag kry ek net respect. En vandag Here dog, sê kyk hier, Luda sê hierso. Wherever hy gaan, loop hy met 'n 9 mil. Here Luda, jy moet sometimes versigtig wees, man. Maar ja, daai, maar ek dink hy gebruik dit ook seker maar vir 'n metafoor waar hy is like sê ek moet nou al so is like met 'n 9 mil moet ek nou al beweeg, want soos jy kan sien, ek is nou 'n superstar, want oral waar ek gaan, like wil mense foto's vat van my, saam met my. Hulle wil gesels saam met my en 'n mens kan nie sommer jy kan nie sommer net trust nie, want jy weet nooit. Want die ding is like 'n mens weet nooit wie het 'n agenda met jou nie. So ek dink dis wat hy bedoel. Maar let's go on. Kry ek net big chicks in die studio, ek release tracks. Hulle skrik as ek op beats neem. Ek is al een wat hy reject. As jy step in my, jy bleed net. Was met aan die street. Oeh, Oeh, hulle skrik as ek op beat snap. Ek is al een wat hy reach het. Daai is die waarheid wat hy sê, want as jy na sy nommers kyk op YouTube, hy man sê heavy bars. Hy sê heavy, wat is die naam wat ek wil hê? Hy sê heavy nommers. Shout out Luda G, my bro. Die leef net, is net poesies wat beefie. Roep niggas wat niks visie. Ek sien nou op my bro, ek waar en ek begin te skiet net. Ek weet dat hy niks hier dit. Die poesies ek soos Reeds. Ek soek 'n beats wat net vir weet dat hy niks hier dit. Die poesies ek soos Reeds. Ek soek 'n beats Jongens, ek kan nie lekker hier die ene vang nie, man. Die ouens ek soos wat? Ek weet dat hy niks hier dit. Die poesies ek soos Reeds. Ek soek 'n beats Oh, sê die ouens act soos rejects. Ja. Shout out Luda G. wat net vir altyd van my wil voorkom. Van risiko 140. Ek wil hê is my droppie. Beats ek kry vinnig en ek koop die see je benstrokkie. Fokus op grond, fokus je benstrokkie. Fokus op die. Ek wil hê is my droppie. Beats ek kry vinnig en ek koop die see je benstrokkie. Fokus op grond, fokus emotie. As hy iets het, drop sy body. My kill is maar sy soort sy hek. Sy goud beats wie sy nog nie. Die niggas fok saam, maar ek sien het en hy sorry. Op sy kop drop ek 'n Ek like die song. Ek like die way hoe hy flow, ek like die way sy stem toon is. Ek like die fact dat hy na elke 8 bars sy flow verander. En alles wat hy sê is facts. Maar die helfte van dit is fictional. Maar Luda G lyk nie soos 'n violent person nie, man, maar ek dink ook hy sê ook maar net dat kykie man, ek mag miskien lyk soos iemand wat nie violent is nie, maar moet ook nie nou nog kom moet ook nie kom onnodig wees saam met my nie. Want net soos jy brood op die tafel wil sit vir jou huis, wil ek ook. Maar ek gaan sorg dat ek en my tannie 'n miljoen gee voor ek sak eendag. Shout out Luda G, my bro. Al wat ek het dus wat sy lyf. Ek is grootste nigga in die beats en kokain in my stripes. Gee een vir my tannie voor ek sak beats as alles alright. Dan is alles alright, dan is alles alright. En ek sal altyd sê want ek weet jy is hier langs my sy. Ek is grootste nigga in die beats en kokain in my stripes. Gee een vir my tannie voor ek sak beats as alles alright. Wie's Kay? Is dit sy chommy? Is dit die bra wat ook hier by hom staan hier so aan die wat se kant is die van my, aan my link regterkant? Wie's Kay? Sê vir my in die comment wie's Kay. Maar kyk hier, shout out Luda G, my bro. Ek like die number van jou. Moenie op droppie, my bro. En ek hoop dat die mense sal verstaan wat jy actually doen. In die sin van jy vat die Afrikaanse language en jy vat die Engelse language, jy vat die Engelse Amerikaanse slang en jy vat die Afrikaanse slang en jy meng hom. Klas. My bro, klas. Maar kyk hier, julle. Moenie vergeet om te subscribe nie. Slaat die like button. Ons kyk op die video. Kom ons kyk of die video kan 140 likes kry. Luda G, my bro, ek hoop jy kyk die video. Kom ons kyk of die video 140 likes kan kry. So shout out. Ek is Walden Paul. Dis Walden Paul Reacts. Daai mamma se kinders.